Goeiedag, welkom by Rekord Sport. My naam is Koos Venter en ons gesels graag oor die gebeurtenisse van die naweek. Vandag 28 Februarie 2014 en ons gesels oor môreoggend vroeg begin ons met die atletiek padwedlope. Die Medihelp Sunrise Monster wat by die Harlequins Rugby Club plaasvind. Hy is so 6 uur wat die mense wegspring daar. Is 'n baie interessante wedloop tussen 'n halfmaraton en 'n volmaraton vir die manne wat vir die Comrades oefen. Daar is ook korter wedlope vir die mense wat nie so ver wil hardloop nie. Registrasie so van 4:30 in die oggend af vir die mense wat later registreer. Dan het 'n kantaantekening oor nog atletiek, naweek op Pilditch, AGN se junior en senior kampioenskappe gaan ondersteun gerus die atlete daar. Dan natuurlik die groot rugby van die naweek, Leeu's teen die Bulle of die Bulls teen die Lions. Loftus Versveld 5 uur môre middag, die groot wedstryd, Jukskei derby in die superreeks. Die Bulle het nog nie gewen nie en die Leeu's sterkte is in die lug, so dit gaan 'n groot rugby wedstryd wees. Vir die Pretoriaaners gaan ondersteun gerus die Bulle, hulle het nodig. Dan wat die cricket betref, natuurlik die derde en beslissende toets tussen Suid-Afrika en Australië, wat die naweek op Nuweland begin. Môreoggend 10 uur se kant skop hulle af of word die eerste bal gebou, laat ons dit so stel. Baie belangrike toets en ons hoop Suid-Afrika sal die knoop kan deurraak teen die Aussies 1-1 elk op hierdie stadium, so baie belangrik. Dan die Titans volgende week hier van donderdag af gaan hulle voort in die Sunflower reeks. Die Titans wat 'n bietjie sukkel, so ons hoop hulle kan volgende week teen die Cobras 'n beter wedstryd speel. Dan maandag net 'n vinnige een oor die Waarskuwbeker. Tikkies is voor op die punteleer, maar hulle speel teen die span wat net hulle wat in hulle nekke blaas net agter hulle is, die Pikke op hulle tuisveld. Baie belangrike wedstryd, gaan ondersteun gerus die Tikkies maandag 7 uur op hulle tuisveld op die Alfred de Villiers Sportgrond. Dit dan al vir hierdie week wat Rekord Sport betref. Tot volgende Vrydag, totsiens.